26 November. Deur Christus te aanskou, word ons soos hy. Ons ondervinding sal tot in die ewigheid strek. Want nou sien ons deur 'n spieël, in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. 1 Korintiërs 13 vers 12. Ons lewenswerk berei ons voor vir die ewige lewe. Die opvoeding wat hier begin, sal nie in hierdie lewe voltooi word nie. Dit sal die ewigheid in beslag neem, altyd toeneem, maar nooit voltooi word nie. Die liefde en wysheid van God se verlossingsplan sal al duideliker word. Wanneer die Heiland sy kinders na die fontein van lewende waters lei, sal hy aan hulle ryke voorrade van kennis gee. En dag na dag sal die wonderlike werke van God, die bewyse van sy mag wat deur die skepping en onderhouding van die heelal geopenbaar word, vir ons al mooier word. In die lig wat van die troon uitstraal, sal verborgenhede verdwyn en die siel sal hom verbaas oor die eenvoud van die dinge wat voorheen onbegryplik was. Nou sien ons deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ons ten dele, maar eendag sal ons ten volle ken, net soos ons ten volle geken is. Dink net wat dit sal beteken, om deur die ewigheid heen onder Christus persoonlik te studeer. Te midde van die stryd en versoekings van hierdie proeftyd waarin ons leef, moet ons karakters vorm wat ons gereed sal maak om die lewe te ontvang wat gelykvormig is aan die lewe van God. Ons hele doel moet wees om God te verheerlik, en so moet ons in die genade en in die kennis van ons Here en Heiland Jesus Christus groei. Hoe ernstiger en yweriger ons na goddelike wysheid soek, hoe vaster sal ons in die waarheid gegrond wees. Deur Christus te aanskou, deur die lieflikheid van sy karakter waar te neem, word ons verander. Verander van heerlikheid tot heerlikheid. En wat is heerlikheid? Karakter. En hy word van karakter tot karakter verander. Ons begryp dus dat daar 'n reinigingswerk is wat plaasvind deurdat ons Christus aanskou.